verlustig. Psalm 37 vers 1 sê, moet jy nie ontstel oor skelms en kwaal oor skurke nie, want dan daar's 'n hele stukkie van wat met hulle gaan gebeur, gaan nie nou oor hulle praat nie, ek wil oor ons deel praat. Vertrou liewer op die Here, sê vers 3, wat goed is, vertrou liewer op die Here en doen wat goed is. Doen wat? Goed is, ek stel my lewe om te doen wat goed is. Woon en werk rustig voort, vind jou vreugde in die Here en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Ek dink die ou vertaling sê, verlustig jou in hom en hy sal vir jou die begeertes van jou hart gee. OK. So ons is mos by begeer van ander se goed. So ons dink ek kan bly wees. Ek gaan myself kan verlustig wanneer ek al hierdie goeders het. Ons is nou klaar dit vir mekaar in die vorige punt gekry, maar wanneer ek dit het, dan kom dit teen 'n prys baie keer en dit kan nie gee wat jy gedink het dit gee nie. So En die wortel van dit alles is eintlik my ontevredenheid. Ek is ontevrede met dit wat ek het in my lewe. Ek is ontevrede met die krediniers in my kas. Ek is ontevrede met die yskas waarin die kos in die eerste plek was. Ek is ontevrede met my huis. Ek is ontevrede met my werk. Ek is ontevrede met my man. Ek is ontevrede met my vrou. Ek is ontevrede met my opvoeding. Ek is ontevrede met alles. Party mense is mos net ontevrede met alles. Ken julle sulke mense? En dit is die wortel. Dis die wortel na begeerte. As ek in die eerste plek net kon terugstaan en ontevredenheid kon doodmaak in my lewe, dan sou ek nie daai probleme gehad het in die eerste plek nie. Wat is Dawid se antwoord? Dawid se antwoord is, verlustig jou in. Ken julle die liedjie? Ek dink ek gaan iets soos dit. Verlustig jou in hom en hy sal jou gee die begeertes van jou hart. Verlustig jou in hom. Kom sing saam. Verlustig jou in hom en hy sal jou gee die begeertes van jou hart. Verlustig jou in hom. Nog een keer julle. Verlustig jou. Is wonderlike lied, né? Nee? Is 'n wonderlike lied. Nou okay, hier's die ding. Kenneth, kom staan hier voor. Kenneth, jy gaan hier voor kom staan. Jy gaan vir ons 'n liedjie sing en julle gaan almal bly wees in die Here. En môre staan daar 'n splinter nuwe Ferrari by jou huis. Yay! Jy het mos 'n verlustig en dis sy begeerte, né? Nee? So sien, dis nie wat die vers sê nie. Die vers sê, as jy reg hierdie Bybel kry en jy probeer jou teologie regkry, wanneer ek my in hom verlustig, dan sit hy 'n nuwe begeerte in my hart. Hierdie goed bring nie meer vir my vreugde nie. Christus bring vir my vreugde. Ja, ek is bly as ek goed het. Ek is ondankbaar, nie. Ek geniet die goed wat ek het. Dis nie meer my begeerte nie. My begeerte is Christus. En dis die belangrike ding. En hoor wat sê Jesus vir die vrou, die Samaritaanse vrou by die put, wat ook almal van ons soek vervulling, reg? Almal van ons wil vervulling hê in die lewe en hierdie vrou, sy soek dit by mans. Sy het 'n klomp mans al gehad en weet ek weet nie wat jou gif is nie. Haar gif was dalk as ek liefde kry by 'n man. As ek 'n man kan hê wat my bietjie vashou, as ek 'n man kan hê wat mooi woorde in my ore fluister, sal ek weet soos 'n vrou voel en ek sal vol voel en heel voel en dan sal my lewe beter wees. En sy's deur 5 mans en sy kon nog nie agterkom, want sien, sonder Christus weet jy nie. Jy weet nie. En Jesus kom na toe en ek kan dink met die interaksie kon sy dalk dink, "Hier is 'n aantreklike man. Hier is dalk 'n man wat dit vir my kan gee." En ons weet nie daai detail nie, maar in die gesprek kom Jesus en sê, "Hoorie, elkeen wat van hierdie water drink, sal weer dors kry." Ons weet dit mos almal. Hy sê, "Maar wie van die water gedrink het wat ek vir hom sal gee, sal in alle ewigheid nooit weer dors kry nie. Nee, die water wat ek hom sal gee, sal in hom 'n fontein wees met water wat opborrel en vir hom die ewige lewe gee." Sien ouens, wanneer ek my verlustig in Christus Jesus, gebeur daar iets. Ek het nie meer iets ekstern nodig om vir my vreugde en blydskap te gee nie. Dis nou binnekant. Dis Christus Jesus hier binne in my. En daarom het ek op ons raamwerk gesit, Christus moet my grootste begeerte wees. Wanneer Christus vir my genoeg is, het ek genoeg. Al het ek niks nie. Jesus sê in Johannes 7 vers 37 tot 38, so 2 verse verder, as iemand dors het, het jy vanoggend dors? Het jy dors vanoggend? Het jy 'n begeerte, wat jy soos hierdie vrou bly soek en bly soek en niks vul daai begeerte nie. En dit bly leeg hier binne in jou. Dis wat Jesus hier sê. As iemand dors het,
laat hy na my toe kom en drink. Met die een wat in my glo, sien julle daar's die sleutel, is dit soos die skrif sê, strome lewende water sal uit sy binneste vloei. Hierdie is die ding, ek moet leer om my te verlustig in die Here Jesus. Ek moet leer om bly te wees oor wat hy in my lewe gedoen het. Ek moet leer om 'n lewendige verhouding met God te hê, want dan is my vreugde binnekant en nie buitekant nie. Kan jy amen sê daal? So Jesus is my begeerte. Jesus is my begeerte. Jesus bring waarlik vervulling. So dis eintlik die sleutel. Ek en jy moet leer om ons verlustig in die Here Jesus.